Goeiemôre graad 8, welkom by les 20 van geografie. Ek wil net vir julle sê, ek is by die skool by die oomblik en ek doen hierdie lesse by die skool. So as jy die interkom of die klok hoor in die agtergrond, moet nou nie skrik of enigiets nie. Ons kry hier sommer maar net so lank terug in die routine van al die geluide. So verskoon maar net as daar dalk die interkom of die klok in die agtergrond deurkom. In ons vorige les het ons gekyk na woonbuurte en straatpatrone meer spesifiek. En nou wil ek net bietjie verder aangaan met daai les voordat ek met die nuwe werk begin. Ek het saam met julle die huiswerk gedoen sodat jy die antwoorde ook kon kry. So ek wil net die laaste paar vragies se antwoorde ook met jou deurgaan. So maak seker jy het 'n boek voor jou en dat jy nou neerskryf soos wat ons deurgaan. Jy kan ook natuurlik die video net pause as ons te vinnig aanbeweeg. Ok, hierdie werk gaan aan op bladsy 16 wat in jou pakkie is. So ek gaan gou deur die vraag gaan en dan op die volgende slide het ek die antwoorde. So maak asseblief seker jy sit reg met jou pen om die antwoorde in te skryf. By nommer 12 sal ek vir jou kyk na die kaart van Boksburg. En dan vra hulle vir jou watter tipe straatpatroon kom voor by Sandwich Park, Boksburg, Parkrand en Freeway Park. So jy gebruik nou die kaart wat hulle vir jou gee. Ek het hom ook hier op hierdie slide vir jou gesit. So dan moet jy kyk watter straatpatroon kom daar voor en onthou watter straatpatrone is daar: rooster, radiaal konsentries, onreëlmatig beplan en onreëlmatig onbeplan. So dan kyk jy na elke area daarso en jy sê watter straatpatroon kom voor by elkeen. Nommer 13 sê hulle vir jou vergelyk die grootte van die straatblokke in Boksburg, Cinderella, Parkrand, Freeway Park en Sandwich Park. So dan moet jy basies net sê, is dit groot, baie groot, redelik klein of so aan. Reg, nou wil ek jy moet neerskryf. 12.1 Sandwich Park se straatpatroon is onreëlmatig beplan. Boksburg se straatpatroon is rooster. Parkrand se straatpatroon is tussen rooster en onreëlmatig. Dis nie heeltemal blokkies nie, maar ook nie heeltemal nie blokkies nie. Dan 12.4 Freeway Park, dit kan wees radiaal konsentries. Dan by vraag 13 het hulle vir ons gevra vergelyk die grootte van die straatblokke en Boksburg se is baie klein, Cinderella redelik klein, Parkrand is groter, Freeway Park is groot en Sandwich Park baie groot. So as hulle nou vir jou sê vergelyk die grootte van die straatblokke, dan beteken dit eintlik hulle kyk na die erfgroottes van elke huis, want die erfgrootte bepaal die straatblok se grootte. Dan kyk ons nou verder na vraag 14 en by vraag 14 sê hulle vir jou 14.1 waar dink jy gaan die eiendomswaarde die meeste wees? Onthou wat het ons in vorige lesse gesê, wat bepaal die eiendomswaarde? En 14.2 hoekom dink jy so? Gee 2 redes. So as jy kyk na Boksburg se area, gaan Sandwich Park die hoogste grondwaarde hê. En die rede daarvoor is, eintlik moet die middestad se waarde meer wees, maar as gevolg van die misdaad in daardie middestad gedeeltes, maak dit die deel van Sandwich Park minder populêr. Ok, dan kyk ons na nommer 15 en hulle sê vir ons grondgebruiksones, kleur die grondgebruiksones in en gebruik die volgende kleure. So 15.1 sentrale sakegebied of kern, onthou ek het gesê, dis SSK of SSG, dis dieselfde. 15.2 lae tot middelinkomste woongebiede moet jy oranje maak. 15.3 middelinkomste woongebiede maak jy vir my 'n donker geel. 15.4 hoë inkomste woongebiede wil ek jy moet blou maak. Ek weet op die papier staan daar geel, maar verander dit na blou toe. 15.5 nywerheidsgebiede maak jy bruin.
en ook velde en parke maak jy groen. So die Boksburg kaart wat hulle vir jou gegee het op bladsy 16 is wat jy dan nou inkleer volgens hierdie kleure en volgens hierdie grondgebruiksones. Hierins net gou vraag 14 se antwoorde. Die eiendomme gaan in Sunwood Park die hoogste wees, die waardes, en teoreties behoort die middestad se eiendomme meer werd te wees, maar misdaad maak die deel van die stad minder populêr. En dan die redes daarvoor is, dis verder uit die middestad en erwe is groter, grond is meer in aanvraag en dit is verder van die nywerheidsgebiede af. Dit is hoekom die grondwaarde in Sunwood Park dan nou hoër sal wees. Goed, nou is ons klaar met die straatpatrone of woonbuurte. Nou gaan ons bietjie kyk na dienste in stedelike gebiede. Net 'n klein bietjie inligting voordat ons aangaan en die dienste waarvan hulle praat in die stedelike gebiede gaan oor die kragvoorsiening in al die areas. En hierso sê dit vir ons Eskom is verantwoordelik vir die vervaardiging van 90% van alle elektrisiteit in Suid-Afrika. So nou vra ek vir jou, hoekom is dit net 90%, wat van die ander 10%? En ek wil hê jou kop moet dadelik kan staan en sê, mense wat self solar panels op het, of mense wat van windkrag of waterkrag, hidroliese krag gebruik maak om krag op te wek. Dit sal nou nie wees vir jou huis self nie, maar op groot plase waar hulle byvoorbeeld 'n rivier gebruik om krag op te wek. Nou kyk ons na dienste wat gelewer word deur die munisipaliteite en van julle sal dalk nou dink, hoekom die munisipaliteit? Hulle is verantwoordelik om die meerderheid van die dienste te lewer in jou omgewing. So die munisipaliteit bied die volgende dienste vir ons aan en dit is watervoorsiening, kragvoorsiening, riolering, vullisverwydering, instandhouding van sypaadjies en parke, instandhouding van paaie, klinieke en beskermingsdienste. So baie mense weet nie dat die munisipaliteit verantwoordelik is vir van hierdie dienste wat gelewer word nie. En dit is nie altyd dat hierdie dienste goed gelewer word nie, maar dit is daarom beskikbaar. As ek kyk na byvoorbeeld die instandhouding van paaie. Hulle het nie altyd perfekte paaie oral nie en hulle maak nie dadelik die gate in die pad reg of so nie en hulle verf nie altyd lyne in die straat nie. So van die dienste word nie dadelik gelewer nie, maar dit sal nog gedoen word. As ons kyk na soorte krag wat opgewek word, verwys ons na hierdie 4 belangrikstes. Termiese krag, sê dit vir ons gebruik steenkool om krag op te wek. Hidrokrag gebruik ons vinnige bewegende water om krag op te wek, so dit sal tipies wees in riviere of waar daar miskien watervalle voorkom. Kernkrag gebruik uraan om krag op te wek en sonkrag gebruik die son se hitte-energie om krag op te wek. Nadat ons weet watter soorte krag daar is, wil ons weet waar kom hierdie soorte kragstasies voor. So steenkool kragsentrales is in Mpumalanga, uraan kragstasies is in die Kuiberg naby Kaapstad en hidrokrag word meestal voorsien en die stasies is by die Drakensberg skema en Katsedam en Geriepdam. So hidrokrag, onthou dit is water, vinnige bewegende water, dit is hoekom dit by damme is. Nou kyk ons 'n bietjie na die 5 hoofverbruikers van elektrisiteit in Suid-Afrika. En hoofverbruiker is die mense wat die meeste krag gebruik in Suid-Afrika. En as ons daarna moet kyk, is dit definitief munisipaliteite, huis- en straatbeligting, vervoer, byvoorbeeld die treine en lughawens, fabrieke en myne en ook plase. So dit gaan nie net oor die ligte wat aan is nie. Dit gaan oor krag wat jy moet gebruik om masjinerie te laat werk of byvoorbeeld soos hulle sê,
vervoer, die treine en lughawens wat moet werk. So hierdie is ons 5 hoofverbruikers van elektrisiteit in Suid-Afrika. Kom ons kyk gou na 4 redes vir die toename in kragverbruik in Suid-Afrika. Eerstens sal dit wees versnelling in nywerheidsontwikkeling. So om nuwe nywerhede te bou en masjiene aan te koop en daardie masjiene aan die gang te kry, is dit een van die redes hoekom daar 'n toename in kragverbruik is. Dit vat ongelooflik baie krag om die plekke te bou en om die masjinerie dan aan te skakel om nuwe produkte te verskaf. Volgende is dit verandering van steenkool na brandstof. Dit gebruik ongelooflik baie krag en dit is hoekom almal sê jy moet eerder 'n saamry klavier of van vervoer gebruik maak saam met ander mense, sodat jy nie alleen in jou eie kar ry nie, dan gebruik ons minder brandstof. En dan hoef daar nie so baie steenkool gebrand te word daarvoor nie. Dan derdens, elektrifisering van landelike gebiede en minder bevoorregte gebiede. So dit is om krag aan te lê na hierdie gebiede toe. En natuurlik gebruik hulle ook krag daarvoor. Dis kragdrade wat aangelê moet word, sodat daar beligting is en dat die elektrisiteit ook vir masjinerie en straatligte byvoorbeeld gebruik kan word en om jou huis met elektrisiteit te kan koppel. En die laaste enetjie, uitwerking van gevorderde tegnologie. Hoe meer ons tegnologie ontwikkel, hoe meer krag word daar gebruik. As jy kyk na die nuutste selfone en skootrekenaars wat daar uitkom, hulle almal het krag nodig om te werk. As jy kyk na die nuwe tipe ligte en huishoudelike toestelle wat hulle uitbring, hulle probeer dit so eco-friendly as moontlik te maak, sodat dit minder krag moet gebruik. Maar hoe verder tegnologie ontwikkel, hoe meer krag gebruik hulle om hierdie produkte te maak, om dan op die ou end krag te spaar. Volgende wil ek ons moet kyk na 8 alternatiewe bronne van energie, en dit is nou om steenkool uit te sluit. So, dit is alternatiewe bronne van energie of krag. Eerstens sal dit wees hidroelektrisiteit, dan kernkrag, sonverhitting, windkrag, oseane, dit verwys aan die golwe, bewegende water, gas, geotermiese krag, en dit is hitte van die aarde, wat gebruik word om krag op te wek, en dan biomassa. So, hou asseblief aan gedagte dat daar wel ander alternatiewe bronne is, om energie of krag op te wek, en dan hoef jy nie steenkool te gebruik nie. Soos wat daar spitsverkeer op die paaie is daar ook spitstye elke dag wat gebruik word vir elektrisiteit. So eerstens verwys ons na hoekom word daar meer elektrisiteit in die winter gebruik as in die somer. En dit gaan suiwer oor meer elektriese apparate wat gebruik is in winter as in die somer. Byvoorbeeld die verwarmers wat aangeskakel word of die warm kombersie wat op jou bed is wat jy aansit, of die ketel wat die hele tyd kook, sodat jy 'n warm koppie koffie kan kry. En dan sê ons vir jou, hoe kan jy te werk gaan om elektrisiteitsbesparing by die huis moontlik te maak? En jy kan elektrisiteit spaar deur eerder gas te gebruik, so dit verwys dan nou na 'n gasstoof. Gebruik sonverhitting, byvoorbeeld by die geyser. Gebruik lae-volt gloeilampe, mens kry dit oral te koop, en skakel onnodige ligte af. En dit gaan nie net oor die ligte wat brand nie. As jy jou foon op charge los en hy wys al vir 10 minute dat hy 100% vol is, sit die plug af en trek die charger uit jou foon uit, want jy mors onnodig krag. Ok, so begin 'n bietjie meer dink aan die mense om jou en die wat vir die elektrisiteit moet betaal en die mense wat moet werk sodat jy elektrisiteit kan hê. So spaar 'n bietjie daarmee, maak soveel as moontlik pogings en moedig mense aan om ook krag te spaar waar hulle kan. Nou in die volgende paar slides het ek vir jou 'n klomp prentjies ingesit van hoe die krag opgewek word en ek wil hê
jy moet kyk of jy dit kan identifiseer. Watter prentjie stel watter tipe krag of watter soort krag voor. En heel laastens sê ek nou vir jou, gebruik al jou krag om die volgende huiswerk te doen. Kwartaal 3 se pakkie, werkkaart 10, dit is op bladsy 17. Moet jy asseblief vir my vraag 1 tot vraag 7 doen in jou boek. Vraag 1 vra vir jou, noem 7 dienste wat voorsien word deur munisipaliteite. Nommer 2, noem die 3 hoofmaniere hoe elektrisiteit opgewek word in Suid-Afrika. Gee ook die ander name daarvoor. Waar kom die meeste van hierdie soorte kragstasies voor vir steenkool, hydro en uraan kragstasies? Nommer 4, wie is die 5 hoofverbruikers van elektrisiteit in Suid-Afrika? Nommer 5, gee 4 redes vir die toename in kragverbruik in Suid-Afrika. Nommer 6, gee 8 alternatiewe bronne van energie, behalwe steenkool. Daar is elke dag spitstye in vraag na elektrisiteit. 7.1, waarom word daar meer elektrisiteit in die winter gebruik as in die somer? En 7.2, hoe kan jy te werk gaan om elektrisiteitsbesparing by die huis moontlik te maak? So al hierdie werkies het ons nou deurgegaan tydens hierdie les. So ek hoop jy het notas gemaak of mooi geluister, maar jy kan altyd ook teruggaan en weer gaan kyk na die video. Ok, ek hoop julle hou by met julle huiswerk en dat julle regkom met die rapportopdragte. Geniet dit. Lekker dag julle.